Welkom terug by die groot ontbyt. Die plek ruik soos souskluitjies en kaneelsuiker. Dis heerlik. Ek wens julle was hier. Maar wie wel hier is, is Christyn. Ja, oftewel Chris Plakkies, soos mense hom ken. En hy het nou natuurlik getrou aan sy bynaam, sy plakkies aan in hierdie weer. Goeiemôre, Chris. Hoe gaan dit? Nee, lekker, dankie. Hoekom? Hoekom met die koue plak? Ons sal jou vergewe het as jy nie vandag plakkies aangehad het. Dis soos die mense altyd sê, dan kom ek aan met skoene en dan sê jy, waar is jou plakkie? So jy het seker gemaak jy trek. Maar kry jy nie koud nie? Ek doen, nee, ek doen verseker, nee, die heater was op die voete, heel pad. Dis belangrik. Daai heater. Hoorie, hoe voel jy oor daai kleintjie besigheid wat jy nou net in die kombuis gesien het? Ek's honger. Nee? Ek's baie lus vir een. Of 'n pannekoek? Nee, enigiets met 'n kaneelsuikertjie sou nou goed doen. Ek sê ook. Ek sê ook. Jy het nou gesê, ek het jou joke gesteel. Plaasdorp toe was 'n redelike sukses nou die laaste ruk, nie waar nie? Dit was nogal 'n liedjie en 'n half gewees. Die Plaasdorp, daar is lekker. Die man. Anyway, nou wat gebeur nou na Plaasdorp toe? Nou is dit in die bos. Ja, ons nou by die plaas. Ja. Net by die huis. En nou is die volgende liedjie in die bos in. In die bos. Yes, ja. Vertel ons bietjie van in die bos. Nee, dis flippend lekker. Ons het so baie fun gehad om daai liedjie te record en die music video te shoot. Twee van my chommies het dit eintlik geskryf. Jerick en Marco, hulle is baie baie goed. Moet eintlik gaan, ons het die nou Jerick was hy het gesing soos back in the day, well, back in the day soos 5, 6 jaar terug. Maar hy het so een video wat ek het dit nou onlangs eers weer gesien. Die video se naam is Die Leeu. Dit is een van sy liedjies. Dit is verskriklik snaaks. Ja, ek weet nie. Die Leeu, ek wou net gehad het, ek wil hê almal moet dit gaan kyk. Okay, ons ondersteun om vir Jerick bietjie meer moeilikheid te gee, maar nee, daai ouens is verskriklik goed met 'n pen. Ek het saam met hulle Plaasdorp toe ook geskryf. So Hoorie, maar jy is iemand wat vir my lyk of jy net eintlik jou loopbaan geniet. Jy geniet net hierdie musiek ding en jy vat elke dag soos wat hy kom. Ja, want is cool. Dis regtig 'n cool lewe. Ek dis lekker. Maar nou as jy hier, dan is jy in die Kaap, dan is jy in Vrystaat, dan is jy in die Kalahari, dis jy travel. Het jy ooit gedink dis wat met jou, hoe jou lewe gaan uitdraai? Jy gaan nou hierdie cool kunstenaar wees wat die hele land sien en jy weet mense ontmoet en optree by verskillende plekke. Nee, glad nie. Nee, ek het glad nie dit gedink nie. Mens mos altyd daai, ek weet nie of dalk is dit net ek wat weird is, maar jy altyd soos, ek onthou nog toe my sussie is baie goed in tennis. So dan altyd as ons tennis gespeel het, dan sal ek so alleen gaan oefen teen die muur, want ek wil haar net wen, want sy is regtig goed. En dan soos as jy sien 'n kar ry verby, dan speel jy nou ekstra goed dat die mense kan sien. En ek mens altyd daai gedagte oor iets wat jy baie passionate oor is. So altyd as 'n mens gesing het of in die koor, dan sê jy soos, yes, as iemand mens raak sien dan hierdie magic lewe wat mens kan hê. En toe het dit daai ding nou waar geword. So ek het nooit gedink dit sal gebeur nie, maar dit is 'n groot voorreg vir my om my passie te kan uitleef elke dag, ja. Maar jy praat nou van die sussie wat goed is, maar jy het 'n paar sissies. Ja, ek jy het vier. Vier. Jy Vier. Julle is vyf, jy het vier Vier sissies. sissies. Ek is so jammer, my ou. Ha, moenie so Het jy wees tussen nie. hulle almal groot geword? Ja. Jy is die oudste van hulle. Ja. O, jy ek is die oudste. O, maar dis okay. As jy die ouer broer is, is jy alright. Ja. Hoe is dit? Nee, Ja, ons is hy ook moet beheer hou van hulle almal. Nee, sissies het 'n ouer broer nodig. Hoe is dit? Ja. Okay, nee, Ja, nee, goed. hulle sort mekaar uit. Ja. So ek het een sussie by my pa en dan drie by my ma. Saam is Soos dit die hele span. Ja, So julle is soos vyf. hulle skei. So die twee, een is by my pa en my stiefma en dan dan is daar drie by my ma en my stiefpa. Ja. En jy kom goed uit die weg met jou sissies? Ja, baie, hulle is awesome. Hulle is baie irriterend, maar hulle is baie cool. Ek is baie lief vir hulle. Hulle is baie cool mense. Dis hoe mens moet wees. Dit is wat ek hulle van jou wat nou verstaan jou loopbaan en jou musiek uitleef en almal luister en ek neem aan mense ken jou in die strate ook. Ek weet nie, hulle is nie regtig te veel gepla daaroor nie. Hulle sal sê so hulle is net soos hulle is reg chill daaroor. Ek weet nie, hulle gryp nie regtig veel aan of soos ek het die kleintjie. Die kleintjie is baie erg. Sy is op by die skool. Sy sal sê ja, my boetie. Want sy en Luna is baie goeie maatjies, Appel se dogtertjie. So dan hulle het altyd so Hoor, jy moenie jou roem kort skat nie. My laaitie sê nou die dag, daar's 'n ouetjie saam by die skool is en sy neefie is Chris Plakkies. Toe sê ek, is dit so? Ja, jy moet verstaan, die kinders, hulle laat die ding loop. Ja, so dis daai Plaasdorp toe liedjie. Maar die se kinders love daai song. Nou na In die Bos, want ons is nou by In die Bos en is 'n nuwe liedjie van jou. Is daar planne vir die res van die jaar om nog musiek vry te stel? Ja, ek het nou nie die go hy gekry op die volgende ding wat ek gaan sê nie, maar gaan en nou maar sê. Daar's 'n groepnommer wat uitkom met ons is 5 man kunstenaars. O. So baie cool song. Ek gaan nie die name noem nie, want ek kon nie die mense in die hande Maar hulle is kry. Celebrities. Hulle is groot Afrikaanse celebrities. Ja, yes, ek is soos 'n pappie tussen hulle. Dus dit is my groot voorreg om saam met hulle Mag ek daai vir song sê te wanneer sing. dit uitkom? Ek dink is nog in die maand. Okay, o, okay. Nee. Ja, So, dis dis soos nou. basies iets soos Harde Kole was daai tyd amper. Yes, dis letterlik presies. Daar en die ou wat in dit is is ook in, ek weet daar's baie mense in dit, maar een van hulle is ook, twee van hulle is ook in die liedjie. Ja. Ah, so Jy nog sien, een van daai groot manne liedjies. daar vis jy nou uit. Jy's besig die 24ste is jy in Secunda by Lake Umuzi. Die 31ste is jy in Krugersdorp by Laerskool Pretoria Rif, 21ste Junie in Benoni, 27ste in Victoria Wes, En vanaand in Pietersburg. vanaand in Pietersburg. Ja. Die travel besigheid. Vat dit nie aan 'n man nie. Nee, dit doen, maar is lekker. Dis cool. Ek het twee ouens wat saam met my gaan ook. Wat die een my klankingenieur het hy het soos trok bestuur toe hy jonger was of iets. So hy as ek moeg is, dan gee ek dit vir hom die stuurwiel. Daai ou ry vir ewig. En ek hoef nooit te worry nie. Hy is altyd onder die spoedgrens. Daar's geen kaartjies as hy bestuur nie. Is altyd net as ek bestuur. Onder die spoedgrens. Ek toe jy begin het nog nie gesê hy is onder die prop, maar onder die spoedgrens is beter. Spoedgrens, Onder die spoedgrens is beter. Ja. Chris, baie dankie vir jou tyd en moeite. Ons gaan nou nog gaan ons kyk na die video wat geskiet is by ons nogal gesels het Tilodi Plaas in Thabazimbi. Wat 'n baie lekker shoot was, het jy gesê. Maar ons gaan nou net na die musiekvideo kyk van In die Bos. Dankie dat jy 'n draai kom maak het vanmôre met plakkies en al in hierdie koue weer, asseblief mens. Gaan trek nou 'n truitjie aan. Ek gaan. Dankie dat julle my gehad het. Dit was cool. Nou maar ja, daar Ek het baie cool gesê in hierdie ding. Ek voel dit ek moet dit minder sê. Maar moenie worry nie, dis cool. Dis cool, ja. Ja, dis 'n Christyn of Chris Plakkies, soos die meeste van ons hom ken, met sy plakkies. Net na die advertensiebreek speel ons daai musiekvideo van Chris In die Bos.